Goeienaand almal, ek is Doppies. Ek is nou besig met 'n nuwe reeks vir my YouTube kanaal en dit is stories reg uit die Namakwaland uit deur baie spesiale mense in my lewe. Speel dit graag vir jou en ek hoop jy geniet dit saam met my. Nou die storie speel hom af hier by die Kaapse vlakte. Ek weet nie presies waar nie, by een van die sendingkerkgemeentes. Wat gebeur het is, die dominee daar het baie jare die mense bearbei en hy het op 'n stadium daar ou van die strate af opgetel en die man se naam was ou Abraham. Hy was maar ook 'n man wat baie afhanklik was van die bottel, maar so was hy een van die suksesverhale van die kerk. Hy het later die drinkery gelos en aan die Here aangeneem en baie betrokke geraak by die kerk, sodat hy nou toe later 'n ouderling geword het. Hy was baie passievol daaroor om die evangelie te verkondig, tot die mate wat as die dominee nou preek en hy het dink die dominee laat iets uit, dan het hy sommer sy stywe rok in die armbeurs gegooi, waarmee die dominee nou nie baie gemaklik aldag was nie, maar hy wou ook nou nie ou Abraham se entoesiasme demp nie. En so gaan die preek nou een Sondagmôre oor sonde en oor drank en losverhoudings en dagga en alles wat jy nou aan kan vir jouself indink wat in daai gemeente op die Kaapse vlakte kan verkeerd wees, wat nou nogal so baie lang lys is. En so die dominee nou vir hulle gevat en vir hulle gepreek oor sonde en al die goed, en toe hy nou dink die besigheid het daarom nou redelik goed ingesink, nommer 1, wat is alles sonde, en nommer 2, moet hy nou toe vir die mense sê nou, wat gebeur nou regtig met jou as jy nou so 'n sondige lewe leef? Nou maar die Sondag toe die dominee nou klaar behoorlik oor gepreek het oor wat alles sonde is, toe lees hy nou uit die Bybel uit daai stuk van jy sal uitgewerp word in die buitenste duisternis en daar sal 'n geween wees en 'n gekners van tande. Maar nou later dan begin val alle tande uit en baie van hulle het later nie eers meer tande nie. En so sit hulle toe nou in die kerk en nou Abraham sit heel voor in die voorste ry by die ouderlinge, en toe die dominee nou sê daar sal 'n geween wees en 'n gekners van tande, toe val dit nou vir ou Abraham by. Baie van sy gemeentelede het nie tande nie, en hy vlieg op uit sy bank uit en hy draai hom om en hy sê vir die gemeente, en ek wil net vir julle sê, die wat die tande het nie, hulle sal gesupply word. Nou ja, dominee het dit altyd vreeslik geniet, en dan het hy soos Christus sê afgeëindig met o aarde, nadat hy baie lekker gelag het.